Wouter. Wouter is by Jan Harmsgat. Amy Kleinhans se plaas net hier buite Swellendam. Ek ry nog altyd hier verby. Dan dink ek, Amy, is dit jou geheim? Is dit hoekom jy altyd so goed lyk? Hierdie wonderlike plaas. Hæ? Dalk is dit die wyntjie of dalk is dit die granate. Maar kom saam met Wouter, dan wys ek julle al die mooi van hierdie wonderlike, wonderlike oase net buite Swellendam. Amy maak lekker wyn, hoor. Reinhard, dink jy Amy se voete het self hierdie wyne gepars? O, oh, ek proe nie 'n skurwehakie in hierdie wyn nie. Sy het nie vir pedikuur gehad. Gerda is ons besig om ons op 'n toer te vat van die granaatplaas hier by Jan Harmsgat. Ons het daar agter gekom. Dit is Amy se geheim. Dis nie rome en salwe en pille nie. Sy drink en bad in granate. Ek is seker daarvan. Gerda, laat ons vertel. 40% meer vitamiene waardes in hierdie granate as wat jy in lemoene kry, né? En hier in die rustigheid tussen die bome vind ons die verblyf. Daar's vir my gesê, hierdie is Amy se kamer. So vanaand slaap ek in Amy se bed. Kyk hoe mooi, kyk hoe mooi. Wat is heerlik vanaand op die menu? O, julle hier maak dit. Wat is lekker vanaand? Ha, wat moet ek vanaand eet? Wat gaan lekker eet? Lamb shank. Die lamb shank. Die beef fillet of die lamb. Ek hoor die lamb shank sê hulle ook. So ek dink ek gaan nou kyk heerlik hier. En dit ruik heerlik. So nou gaan ek al my mond water nou vir lekker plaas kos. Heerlik geëet het. Hoor die stilte. Dis die stilte van 'n plaashuis. Behalwe hier langs my. Hier langs aan is waar as jy hulle geluide hoor, is dit van Reyn die nag, Reyn die lekker slaap. Lekker slaap. Lekker. In the leading rooms. Heerlik. Maar nou, al wat Wouter wil hê, is hierdie wonderlike, sagte bed. Nag.